nie die beste foto wat ek nou kon kry, is baie is geroep, maar min is uitverkies vir Godse koninkryk. So is elke een van ons geroep voor die grondlegging van die aarde. En ons besluit self of ons verkiesbaar wil wees. Ons het laatst ook so klein stukkie daarover gepraat. Hele stilbaai of die hele Hessekwa kan toch nou nie allemaal gaan staan in een verkiesing en sê hulle moet vir hulle kies nie, want waar gaan die kiesers nou wees om vir al hierdie ouwens te stem? So daar is een sekere klomp ouwens wat voorin toe kom en sê, hoorie, maar ek wil myself verkiesbaar stel. En dis nie allemaal wat dit doen nie, verstaan? Nou, dis precies hoe dit in ons geloofsdeel diezelfde is. Het is of jy jou bereid stel vir die Here en sê, Here, hier is ek, gebruik my. Verstaan? En of jy nou maar net saam die rest van die lot daar sit en maar net luister en maar net kerk toe gaan en terug huis toe en so en so. Dis hulle wat uitverkies word, wat ons so vanmorgen oor gaan praat en in diepte gaan praat daaroor. Ons kom al een paar weke daarmee aan. U weet dat dit alles by 'n gekruisigde lewe begin. Daar is geen disippelskap, niks wat nie kan begin of werk sonder 'n gekruisigde lewe nie. Want die oomblik wanneer Jesus sê, wees my navolgers, dan sê hy in dieselfde asem, tel jou kruis op, en elke dag, en volg my. So, daar is goed wat die Here vir ons sê, wat ons uit ons leven uit moet werk, want dis wat die kruis doen. Die kruis maak dit dood in ons leven, wat nog lewe, wat nie van God af is nie. En maak plek, want wanneer die ding gesterf het in ons leven, en ons het oorwinning oor hom gekry, dan maak hy plek vir jou en my, vir Christus nog meer, nog meer, nog meer, want dis toch die einddoel waarna toe ons op pad is, om saam met Paulus uit te roep, ek lewe nie meer nie, Christus Jesus het gestalte in my gekry, hy het my heeltemal gevul, en hy lewe nou in my. Ok, ons verstaan dit, net so in kort. So kom ons begin, en ons lees Matteus 20 vers 16. Ons begin daar. Lees saam met my asseblief. Jy kan in die Bybel lees saam met my, of jy kan sommer in die boekie lees, ek het dit al twee plekke vir jy geskryf. Matteus 20 vers 16, en dit sê baie mooi, hy sê, so sal die wat laaste is, eerste wees, en die wat eerste is, laaste, want baie is geroep, maar min is uitverkies. Dit is die thema van ons boodskap vanmorgen, en ek wil net vir jy sê, dat as jy mooi na hierdie skrif kyk, dan sal jy sien, dat hierdie skrif uit die nieuwe vertaling gehaal is, so hy sal nie in die Bybel wees, as jy 'n nieuwe vertaling het nie. En daar is een rede, hoekom die kerk, hom uit die nieuwe vertaling uit gehaal het, want hierdie skrif werk nie meer vir hulle vandag nie. Dis nou vers 16, ja. So hy is nie in die nieuwe vertaling nie. Sal hom nie daar kry nie. Die laaste gedeelte, baie is geroep, maar min is uitverkies, daai stukkie is nie. Dis uitgehaal. Ok, so, want dit pas nie by vandagse kerk nie. Onthou dit, vandagse kerk wil nie mense afskrik, dat hulle in die kerk toekom nie. Hulle haal al die goed uit wat in die pad staan. En hulle sit dit een kant. Verstaan? En uit die Bybel uit, want onthou, die ouens wat die vertalings doen, is ook die kerk van vandag, wat die vertalings doen. Ok, die algemene kerk, hulle bring toch die Bybels uit, hulle doen die vertalings. Kyk maar na die Bybelgenootskap. Ek onthou, so paar jaar, seker so 15 jaar terug, as ek nou kan onthou, het die Bybelgenootskap by al die kerke omgegaan, vir al die Pinksterkerke. En daar was die rede hoekom hulle daar omgegaan het. Hulle het van daai tyd af vir die ouwens al gesê, luister, ons gaan die ou vertaling van die rak afhaal. Want daar is nie genoeg mense wat die ou vertaling koop nie, so dit is nie vir ons produktief om dit te druk nie. En daarom het die kerke geld insamel. En al die kerke het blikkies gekry en die blikkies was met rooi en daarop het gestaan as die collecte vir die Bybelgenootskap, so dat hulle die ou vertaling kan bly druk. En so het daar competities tussen kerke ontstaan om te kyk wie kan die meeste blikkies inbring met die meeste geld en dan is daar ook 'n prys in die einde van die jaar gegee vir die kerk wat nou gewen het. Kyk net hoe ver het die kerk verdwaal as ons nou na al hierdie goeders kyk, nee. So, dis nou wat ek vir jy wil sê. So hulle het al eindelijk met die dreigement begin om te sê, ons gaan die ou vertaling uithaal, ons gaan hem nie meer druk nie, ons gaan hem nie meer druk nie. En as jy hem vandag wil hê, moet jy ten duurste vir hom betaal,
En jy moet hom ook bestel. Dit is nie sommer al die ouens wat hom nou meer op hulle rakke dra nie, want hulle promoveer die 83 vertaling. Ek onthou jare terug, ek weet nie of sy naam Keith of so iets was nie, was 'n dominee hier by die NG Kerk en hy het vir al die ouens gesê dat hulle die Sondag al hulle ou vertaling Bybels moet kerk toe bring, want die NG Kerk het besluit, hulle gaan vir hulle almal nuwe Bybels gee, nuwe 83 vertalings. So in daai dag is al die ou vertalings opgeneem, wat hulle met dit gedoen het, weet ek nie, maar die NG Kerk wou nie gehad het, dit moet uitgaan mee nie. Hulle wil die 83 vertaling promoveer en versprei. Dit het hier in Stilbaai gebeur. Nie eers baie jare terug nie. So dit is al wat ek wil sê. Die Bybelgenootskap werk saam daarmee om dit nie meer te druk nie. Want hulle wil almal die 83 vertaling promoveer. Nou daar is oor die 900 skrifte of uitgehaal of verander in die 83 nuwe vertaling. Dit is al wat ek vir u wil sê. En as jy nou gaan kyk wat is die kern van die skrifte wat uitgehaal word, dan sal jy sien dat daar die skrifte wat uitgehaal is uit die 83 vertaling, is al die skrifte te doen met die bloed van Jesus, met die groot doop en al daai goed, al die krag skrifte is uitgehaal of verander. Kyk nou wat het hulle met hierdie skrif gedoen. Hulle haal die laaste stukkie uit, want baie is geroep, maar binne is uitverkies. Haal net daai stukkie uit. Los die res van die versie nog steeds daar. Kan jy sien? Maar nou dra dit 'n hele ander boodskap, want ons lees hom nou weer. So sal die wat laaste is, eerste wees, en die wat eerste is, laaste. En dan stop hy daar. Maar dit sê eintlik, want baie is geroep, maar min is uitverkies. So dit wat die disipelskap 'n bietjie tree verder en dieper en nader aan die Here en sê oké, okay, wag 'n bietjie, hier sien ons, hier's nou al klaar groepe. As ek my hart vir die Here gee en ek kom na die Here toe en ek dien die Here, ek besluit om die Here te dien, dan kan ek self kies of ek in watter groep ek wil wees. In die tempel is ons die beste voorbeeld, voorportaal, heilige deel, allerheiligste deel. So ek het 'n keuse vanmôre waar ek met die Here wil staan. Wil ek 'n oppervlakkige gelowige wees wat net geglo het in die Here Jesus Christus en nou sê ek is gered, of wil ek oorgaan na die heilige deel toe waar die persing begin en ek die gawes van die Heilige Gees ontvang om my te help om hierdie gekruisigde lewe waarmee baie mense in die kerk nou nog sukkel want hulle het nog nooit hulle self lewe gekruisig nie, so hulle is gedierig in emosionele toestand en hulle het nog nooit by die allerheiligste deel uitgekom om te sê, maar ek leef nie meer nie, Christus Jesus is al wat nou leef in my nie. So ek het beheer oor alles, my gees, my siel en my liggaam. Ons het so 'n paar weke terug, as jy kan onthou, waar was dit die koninkryk en die drie reddinge van die gees, die siel en die liggaam. Onthou dit, want die kerk het vir ons ook verkondig en gesê dat daar net een redding is en dis die siel wat gered moet wees. En dit is nie die waarheid nie, ek het dit vir jy bewys en die skrifte is alles daar in die boekie as jy dit gaan naslaan het. So kom ons vergeet nie dat almal nie ewe toegewyd is nie. Dink 'n bietjie daaraan vanmôre, jy kan met ander gelowiges praat en wat jy mee te doen kom of raakloop hierdie dag, hulle het nie almal dieselfde begeerte om by daardie dieptes in die Here uit te kom nie. Ok, daar's baie praters in die kerk van vandag, maar daar is baie min daders. Hy sê so, daar is baie min arbeiders, maar daar is baie wat praat. So dis wat hy sê, die arbeiders is min, die oes is so ryp aan buitenkant, maar daar is die arbeiders nie, want niemand wil evangeliseer nie, verstaan? En as hulle evangeliseer, dan is dit meeste van tyd vir eie gewin. Sien, dis ook die gevaar, want van het geld in die, want hulle het geld nodig om tendienste te hou, hulle het geld nodig om hierdie te doen, en geld nodig, so daar word eers gebedel vir 'n lang ruk, tot hulle nou dink hulle het nou genoeg geld om hulle kostes te betaal, en dan gaan bly hierdie ouens in hotelle, en al sulke dinge. Geliefdes, dis hoekom mense nie meer tot bekering kom nie, want die hart van die ouens wat daarmee besig is, is nie meer die hart wat die Here wil hê by mense nie. Ok, daai hart vir 'n liefde vir 'n siel. Ek dink aan 'n ou, wat was sy naam? Ek sy nin op sy naam kom, het by die hotel gekom, waar hy hom nou ingeboek het, en hy so is gastspreker gewees by die hotel, en toe hy daar kom, toe vraag hulle van meneer, sê hulle, meneer, jy is die gastspreker, jy kan kies net wat die suite jy wil in hierdie hotel, toe sê hy vir my, geef my die kamer, wat niemand wil hê nie. Brother Lawrence. Brother Lawrence. Ok,
So dis al wat ek vir u sê. Dit moet die gesindheid van 'n gelowige of 'n disipel, want dan is hy 'n disipel van die Here. Verstaan dit? As ons sien wat die Here Jesus gesê het, sê en as jy in die huis ingaan, in die huis ingaan, nie in die hotel ingaan of in groot plekke of whatever nie, as jy in die huis ingaan en jy stuur julle vrede in. En daai mense wat daar is, wil nie daai vrede van jou hê nie, want ons dis 'n vrede se evangelie wat ons verkondig. En hulle wil nie daai vrede hê nie. Dan draai jy om, jy gaan uit die huis uit, jy skud die stof van jou voete af, want daai stof gaan eendag teen daai huis getuig, in die groot en deurligte dag van God, want dat die groot oordeel is, gaan daai stof opstaan in daai oordeel. Jy kan dit nie glo nie, maar daai stof gaan daar wees, en dit gaan getuienis lewer teen daai mense wat nie oop was om die evangelie te ontvang nie. Onthou dit, dis hoe die Here sê. So dit is nie net 'n pad van lekker roomys en waffles nie, dis 'n swaar pad, dit kos 'n prys. Kos 'n prys, geliefdes. Dit kos 'n prys om in die middel van die nag op te staan as jou buurman klop en hy sê my het 'n besoeker gekry. En hy het nie brood om vir hom te gee nie, kan jy nie vir my brood leen tot môre en dan kan ek die brood vir jou teruggee nie. Sê daai man vir hom, gaan weg, ek slaap nou. Staan in die Bybel geskrywe, kan jy dit verstaan? En daar's baie gelowiges vandag wat so is. Ok, kom ons dan 'n bietjie verder. God is nie 'n aannemer van 'n persoon nie. Ek het daarvoor hier geskryf Handelinge 10:34. So dieselfde geleentheid is beskikbaar vir almal en vanmôre weer eens hier in Jagersbos. Ons praat elke week daaroor en vanmôre is ons uitgedin. Verstaan jy? So dan sê ek en dan maak ou ook nie eens verskoning en bly net sommer weg. Ja, dis maar die tyd waarin ons nou lewe. So al wat ek nou wil sê vir julle. Daar gaan 'n dag kom waar ons voor die Here gaan staan. En dieselfde geleentheid wat nou hier gegee word vir een en elkeen, van my af regdeur, elkeen wat hier is vanmôre, kry 'n geleentheid om weer te dink en te sê Here, maar hierdie woord praat met my. Waar staan ek met U in hierdie môre? Want onthou, van week tot week kan dit verander. Dis nie te sê dat jy volgende week nog so sterk gaan staan soos wat jy vanmôre staan en jy is oorwinning nie. Volgende week kan die duiwel jou 'n hele oorlog gehad het met daai week dat jy nie eens lus is om kerk toe te kom na die môre nie. Verstaan jy? So, dis al wat ek sê. Dis 'n daaglikse. Paulus sê ek sterf daagliks. Waarvan sterf hy? Van sy eie selflewe, van sy emosionele lewe, van daai hy sterf daagliks om soos Christus te word. Hoekom? Want hy wil 'n volwasse Christen word. Hy wil nie 'n kind bly nie, want 'n kind kan nie erf nie. Dis net 'n volwasse wat deur die kruisiging van self gegaan het en volwassenheid daardeur bereik het. Dis net hulle wat 'n erfporsie het. Onthou dit bietjie vanmôre, want kinders het 'n trustee wat aangestel word. Hulle het nie, hulle kan nie erf nie, met 21 jaar oud is of 18 jaar of 16 of wat ook al die regering nou besluit van daai land. Dink daaraan vanmôre. Dink 'n bietjie daaraan. So as ons nie volwasse gelowiges is nie, werk dieselfde prinsipe in die koninkryk waarna toe ons op pad is. As jy nie volwassenheid bereik het nie, kan jy nie 'n mede-erfgenaam van Christus Jesus wees nie. Dink daaraan vanmôre. En is ons mede-erfgename, sê ons lewe, dra ons die vrugte om daai erfgenaam te verteenwoordig en te sê, Here, maar ek is 'n erfgenaam. Ek het alles afgelê. Ek het alles opgegee. Soos Paulus en Petrus geskryf, vir die Here gesê, Here, maar ons het alles opgegee vir U, om U te volg. En hulle het, want ek meen, hulle het in die veld saam met die Here geslaap, hulle het alles. So, dit wat Paulus of wat Petrus gesê het, was regtig die waarheid. Ons baie van ons bly in groot huise en ons het baie geld en klomp karre in die garages en al hierdie goeders en dan sê ons maar Here, ons het alles vir U opgegee. Dan sê ek, "Wow, Here, ek wonder nou waar trek 'n mens nou die streepie?" Verstaan? Dis net die ding is, dis gevaarlik om sekere goeders te maak. Party mense het 'n groter begeerte om gemeenskap met die Here te hê as ander mense. Jy kan aan dink vanmôre. Elke dag as jy nie, is jou begeerte nie ewig groot om gemeenskap met die Here te hê nie. Party dae het die duiwel jou op 'n ander saai trek. Sommige vroeg in die môre lê die telefoon en dan is jy uit en dan moet jy soen doen, dan sit een moeilikheid op die ander moeilikheid op die ander moeilikheid en dan kom jy vanaand terug en dan weet jy het niks gedoen gekry nie. En die duiwel het jou so besig gehou met al die ander goed behalwe met die dinge van die Here. OK, jy verstaan dit. Jy was mos al almal daar. Oké, tog is daar baie wat by die voorportaal uitkom. Die meeste gelowiges wat hulle self vandag gelowiges noem,
het by die voorportaal van die tempel uitgekom. Glo in die Here Jesus Christus, nou is ek gered. Die meeste, ons allemaal het daar uitgekom een of ander tyd. En vandag moet ek die vraag vir myself vra, maar waar is ek? Is ek nog by die voorportaal? Het ek al oorbeweeg in die heilige deel in? Want in die heilige deel sien ek die Here sê vir Moses, Moses, hier word die lampe van buiten af vol gemaakt met olie. So met ander woorde, hier vul die Heilige Gees my, maar by die voorportaal is daar nie een lamp nie, daar brand ek uit myself uit. Kom, dink daar aan vanmorgen. As ek is een kers wat opgesteek is, nou staan ek daar. En is my keuse, gaan ek daar bly staan en uitbrand tot daar niks oor is nie. En ek gaan nie oor na die gekruisigde deel van my lewe nie, want dis al waar die olie gepers word en waar ek olie van die Heilige Gees ontvang wanneer ek gepers word. Dis al hoe hierdie olyfie ooit olie kan kry, hy moet gepers word. Verstaan dit? So, maar ek kan ook nie by die persing bly nie. Ek moet een of ander tyd klaarmaak met die persing, want die persing is die tydperk in my lewe waar my selflewe uitgewerk word uit my uit, dat ek kan sê waarlik waar ek het my lewe opgegee en ek het Christus se lewe aangeneem. Baie mense leef nog steeds hulle eie lewe. Hulle leef net die Here se lewe op 'n Sondagmôre as hulle kerk toe kom. Die rest van die week is hulle met hulle eie goed besig. Ek wil interessante skrif vir julle lees. Dis een ding om jou sondes te bely. Want dis wat 'n gelowige ou doen wat by die Here Jesus uitkom. Wat doen hy? Hy bely sy sondes, hy bekeer hom en hy bely sy sondes. Dis een ding om dit te doen. Maar ons het daaglikse sondes, as ons by die Here uitkom. Hy vergewe ons, hy was ons skoon, ons staan skoon voor die Here. Maar dis nie te sê, ek gaan môre nog skoon wees nie. Ek het nou 'n pad wat ek moet loop, of wat ek nou vir u probeer sê. Kyk net hier wat staan nie. Hier is so groot revelation in die woord, in die skrif. Kom ons lees 1 Johannes 8 vers tot 10. Kyk wat sê Johannes vir ons. As ons sê, ek weet nie hoe sê die die nuwe vertaling dit nie mag, in die ou vertaling staan dit so. As ons sê dat ons geen sonde, kyk mooi, enkelvoud. Jy moet dit raak sien vanmôre, so ek gaan nou maar wag tot almal daar is. Dan moet dit raak sien. Asseblief sien dit raak. 1 Johannes 1 vers 8 tot 10. As ons sê dat ons geen sonde, ek het van die hakies geskryf, enkelvoud. Kyk mooi, let mooi op. Geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons sondes, hoekom is dit nou meer fout? Wat nou gebeur? Ons het nou oor sonde gepraat, nou praat ons oor sondes. So hier is twee goed wat die Here vir ons vanmôre mooi duidelik wil maak. As ons sondes meer fout bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes, mooi nakies vir jy geskryf, die vrugte van die ou natuur te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. En nakies, want dan wil ons eintlik sê dat ons nie ou natuur het wat sondes produseer nie. So wat het ons? Ons het 'n sondefabriek hier binne in ons. Paulus sê, in ons lede wat hier in ongehoorsaamheid is, dit is hulle wat die sondes voortbring. So met ander woorde, hier my ou natuur is 'n sondefabriek. Sonde, met ander woorde die boom en die wortel, dis sonde wat in my lede werk. Sondes is die vrugte wat kom uit die sondefabriek wat daar is. En ons het almal 'n sondefabriek. En die Here sê mooi, hy sê, want die ou wat vir hom sê, hy sê, as ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons God tot 'n leenaar. Hoor mooi, want ons het almal 'n sondefabriek. Dis die boom van sonde, wat in ons vlees is. Ok, dis my en jou oorlog elke dag, dis ek om my gees opgewek word, want dis al hoe ek aan krag deur die Heilige Gees ontvang, deur in my geesgedeelte, om hierdie geveg te oorwin met my vlees en sy begeertes. Want in ons vlees werk die sonde. Staan dit vanmôre? Ok, so wat het die sonde gebring? Want daar was dan nooit sonde nie. Die wet,
het die sonde gebring. Is die wet nou sleg? Nee. Die wet is ons tigmeester om by Christus Jesus uit te komen om vir ons te sê, maar jylle kan nie sonder sonde lewe nie. Jylle moet, jylle kan nie al hou jylle al die wette en jylle, daar is net een wet wat jylle nie hou nie, dan is dit asof jylle die hele wet gebreek het. Dit is wat Jakobus vir ons verduidelik. Ok, so verstaan het vanmorgen. So wat sê Paulus hier vir ons en Johannes skrywe vir ons, wat sê Johannes? Johannes sê, daar moet een dag kom wat hierdie sonde fabriek toegesluit word, wat hy nie meer sonde doen nie. En daai dag is in Romeine 6 vers 6. Japie, in wie die sonde fabriek lewe, leef nie meer nie. Hy is gekruisig saam met Christus. So met ander woorde, my begeerte wat altyd na sondes was, om die sondes te produseer, is vastgespijker saam met Christus, die fabriek is nou toe. My liefde wat ek het vir die Heere Jesus, maak dat ek nie meer wil sondig nie. Verstaan dit? So ek het nie nou een wet nodig, om vir my te sê, mag jy dit doen nie, mag jy dit doen nie, mag jy dit doen nie, mag jy dit doen nie. Ek weet, want nou het ek Christus Jesus deelagtig geword, hy is hier binnen in my, en sy gees oortuig my nou van sonde, en sê, moenie dit doen nie, moenie dit sê nie, ek het vrede wat ek verloor, as ek oortree, en dan moet ek gaan soek om my vrede terug te kry. Ok, nou as ek my vrede verloor, beteken dit, dat my sondefabriek nog nie gesluit is nie. Met ander woorde, my ou natuur is nog nie gekruisig saam met Christus nie. My geloof is daar. Want die Bybel sê, die dag as ek by die Heere Jesus kom, dan vat hy al my sondes weg. En ek sien gister, wat sê, hy koorkie sing so lekker, hy sê, Jesus neem my laste en hy rol het in die see en hy rol het in die see en hy rol het in die see. Jesus neem my laste en hy rol het in die see. Ja, want Jesus neem my laste en hy rol het in die see. So iets, ons het in die sonnaarskool gesing, kan jy dit onthou? Dit is so lekker koorkie. Ek kan nou net die al sy woorde en is te lang terug gesing. Dit is so nice koorkie om op te staan in die morgen en te weet, ek in hierdie koorkie sing, want die Heer Jesus neem my laste en hy rol het in die see. En hy rol het in die diepste plek in van die see, want niemand het ooit weer kan kry nie. Ok, is dit nie wonderlik nie, om dit te weet. Ok, so kom ons kyk nou net, wat sê Johannes? So hierdie groep is hulle wat bereid is om hulle wil of self lewe af te sterf, daar had ek weer geskryf Romeine 6 vers 6, so dat Christus in hulle kan lewe. Die vraag is, wat een groep en deur wat een groep sal die Heere werk om sy wil op aarde te bereik. Nou het ons drie groepe wat ons gauw na gaan kyk, en dan kan jy self besluit, wat een van hierdie drie is die groep waarvan die Heere praat. Hy sê laasgenoemde natuurlijk die een wat om, wat by een stervingsproces van homself wil uitkom. Weet jy, ek het met hoeveel mense al gepraat, hier in Stilbaai, hoeveel, wat hulle self gelowiges noem, wat daar by my kom, en dan loop jy net so een minuut, twee minuut te draai met hom, en dan kom jy achter, maar hierdie broer of hierdie sister weet nie, wat is een gekruisigde lewe nie, niemand het hulle nog ooit dit vertel nie, hulle leef met hulle kop daar, bo in die hemel en die lichaam van sonde, is maar net hier rond op die aarde. Kan jy dit verstaan? Hulle het nog nooit die fondasie Christus Jesus in hulle lewe gekry. Vandag val hy boren, staan hy weer op en so leef hulle lewe. Hulle kom nooit tot die kennis van die waarheid nie. Nooit nie. Jy praat 5 minuten met hom en dan sien jy maar die oud geen diepte hoegenaamd in sy lewe nie. Hy weet nie wat het is om 'n gelowige te wees nie. As ek en vir jy sê, as jy ware gelowige is vanmorgen en jy het nie 'n stryd met die wêreld of een strijd in die vijand vanmorgen nie, dan is jy nie een ware gelovige nie. Want dit is wat gebeur, die oomblik wanneer ek en jy besluit, ons gaan God in diepte dien, en ek wil hy met my rein en skoon maak voor hom, ou maat, dan word die swaard getrek, en die swaard word ingedruk, deur murg en been, en hy sny alles oop, laat dit alles oop voor God lê, om te sê, maar dit is nog in my lewe, Jy hoef nie daar te lê nie, jy kan een van die ander lekker gelowiges wees, wat lekker lou is. Morgen doen jy dit wat jy wil doen, en oormorgen gaan gee weer een stikkie vir die Here. En so, jy kan daar by die groepie lewe as jy wil. Maar daar is een sekere groep, wat uitverkies is,
Wat sê Here, ek stel myself verkiesbaar. Ek wil op 'n gekruisigde lewe leef. Ek wil op die altaar gaan lê en sê nie meer my wil nie, maar God se wil in my lewe. Ek wil kies. 'N keuse maak en sê maar ek gaan nie hierdie ding doen in my lewe nie. Ek gaan dit doen wat God my oortuig om te doen. Dis 'n keuse saak. Dis regtig, dit is 'n moeilike lewe om daai lewe te lewe. Dink jy dit was maklik vir Paulus? Ek gaan kyk maar net Paulus se rekord. Van sy rekord. Hoe is hy in 'n mandjie afgelaat? Hoe is hy 2 keer 39 houe kats geslaan? Hoe is hy doodgegooi met klippe gelaat vir dood? En die broers het om hom gaan staan, hulle het seker almal gebid. En die volgende oomblik te staan Paulus op. En dalk het hy die dood uit opgestaan, want iemand skryf agterna, dis terwyl hy daar gelê het, wat hy hierdie hemelse ondervinding gehad het, en sê, hy weet nie hoe hy in die hemel was nie, maar hy was in die paradys. Kan jy dit glo? Dis na hy met klippe doodgegooi is, wat hy hierdie ondervinding met God in die hemel het. In die paradys, wat hy dinge hoor en hy sê, maar hy kan nie eens daaroor praat nie. Verstaan nie wat ek vir jy sê? Dis deur die lydingsproses wat hy dit gekry het. Nie 'n lekker lewe nie. 'N lydingsproses. As jy kyk Johannes, weet jy, hy is een disipel wat nie sterf nie. Al die ander disipels word vermoor as martelare. Dink daaraan vanmôre, maar Johannes sterf nie. God hou hom aan die lewe. Hulle sit hom in 'n pot kookolie. Hulle kook hom. Luister net die, net voor hy Patmos toe gaan, sit hulle in 'n pot olie en hulle kook vir Johannes. Hulle kook hom dat al sy sweetgaatjies alles toe brand. Hy moes 'n verskriklike lewe geleef het. En op sy ou ouderdom word hy gevonnis vir hierdie harde, wat noem hulle dit, hard labor op Patmos. Ek meen hy's 'n stok ou man al. Hy moet gaan klippe dra en hy moet werk. As 'n arbeider. En dis hier. Weet jy daai klippe so 10 myl lank, sê hulle en so 5 myl breed. Hierdie rots wat daar diep in die see is. Dis net wonderlik hoe dit is. En daar's grotte en allerlei goeders op hierdie eiland en daar kom so nou en dan 'n Romeinse skip wat kos kom aflaai en so en daar is nou van die Romeinse soldate wat daar is. Dis waar hierdie mense gebly het. Hulle het in grotte, niks kom bers en niks nie. Hulle het die haglikste toestande. Lees ek gister daaroor, ek sê Here, nou wil ek myself 'n gelowige noem. Kyk waar hier is hierdie mense. En daar kry hy 'n revelation van God af. Word hy opgeneem in die hemel in. En hy sien Christus. En wat sê Christus? Johannes, ek wil 7 kerke op hierdie aarde oordeel. Hy kom nie daar en hy sê, ek wil broodjies bak met hulle en vir hulle vertel hoe lief is hulle nie. Skryf 'n brief, Johannes. Ek is ontevrede met die kerk. Ek gaan hulle lampstaand verwyder. Ek is buitekant daai kerk. Ek het daai kerk uitgespoeg. Ek wil niks meer hê. Dit is wat God vir hom skryf en hulle en hy skryf, hy sien nie die Here Jesus daar staan met trane en liefde vir Johannes nie. Nee, hy sien hom as 'n man, as 'n persoon met vlamme wat uit sy oë uitkom, sy voete brons. Hy beweeg tussen die kandelare. Kan jy verstaan? Dis Jesus. Wat die kerke ons vandag so vertel, dis hierdie wonderlike oorestreel plekkie waarin ons is, van kerk tot kerk. Hulle gaan van week na week, word hulle gestreel net vir daai oomblik, sodat hulle 'n bietjie meer geld kan gee, dan hou hulle tot volgende week, en dan word hulle nou weer gepamper lang. Nee, geliefdes, as jy daar wil wees, moet jy dadelik so toe gaan, as jy dink dat dit hier so by Brojapie gaan wees, dit is nie hier so nie. Dis sonde wat Christus gekruisig het. Dis sonde wat hom doodgemaak het. En dis daai selfde sonde wat jou en my gaan doodmaak. En as ek nie sonde vandag preek nie, broer en suster, dan het ek julle nie lief nie. Dink daaraan vanmôre. Ek kan ook vir jou lekker 'n boodskapie gee. Wat die vlees lekker streel. En jy gaan nie uit en jy voel opgewonde. Vir hoe lank? 5 minute, 10 minute en dan is dit weg. Nee. God wil hê ons moet die swaard trek en ons moet die swaard indruk. Geliefdes, hy skryf dit vir ons in Hebreërs 4. Hy sê die heiligmaking waar sonder geen mens God sal sien nie. Wat is die heiligmaking? Hou broer, om deur die heiligmaking te gaan om God te kan sien, moet jy sterf en dood wees. Want hy sê vir Moses, hy sê Moses, jy kan my nie sien nie as jy nie sterf nie. God sê dit self.
Dan is die van ons wat hier vandag gelowig is, wat vandag vir jou vertel, nee, maar hulle kuier saam met die engele en hulle doen al hierdie nonsens. Leens, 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 leens in die kerk. Ja, dis die kerk van vandag. Kom ons gaan verder. So al wat ek net wil sê is, Johannes, kyk die pad waardeur Paulus gegaan het, die pad waardeur Johannes moes gaan, op die laaste, want hy moes die boek Openbaring vir ons skrywe, alles wat die Here sê, dis wat gaan gebeur aan die einde van die tyd, en dis wat precies nou gebeur aan die einde van die tyd. Dit is vreselike goed wat aangaan. Geliefdes, u weet nie hoe hulle besig is, en ek wil nie die ouens se name noem nie, u moet dit maar vir jouself, ek stuur dit maar vir aan, u moet maar self besluit, gaan jy dit lees of gaan jy dit nie lees, ek het al maande en weke en jare daaroor gepraat, en mense is weggegaan uit die kerk uit, omdat ek hierdie mense gesê het, maar hulle is nie besig met God se werk, hulle is besig om hulle self te verryk. Nou ja, nou word alles geopenbaar, nou kom alles uit, en jy sal dit sien, nou kom alles uit. En sê broer Jaapie, nou gaan hulle nie terugkom na my toe en sê, hoor die broer, ons is baie jammer, jy was al die tyd reg, jy het al die tyd die waarheid gepraat, ons belei teen oor jou, want ons het soveel goed achter jou rug gesê, en soveel messe in jou rug ingedruk, kan jy dit verstaan vanmorgen, ek dank die gelowiges wat hier is vanmorgen, wat my rug toe maak, want ek is nie een wat omdraai nie, wat my rug toe maak, want daar is niemand wat my rug beskerm nie, my wapen uit rusting kan my net beskerm van vooraf, maar as jy my nie beskerm van achteraf nie, dan is dit nacht vir my. Dit is al wat ek vir jy sê vanmorgen. En so kom ek nog staande is vanmorgen. Dit is gebede van die heiliges wat my staande hou. Anders het hulle my al lang al uitgehaal uit hierdie plek uit. Dankie vir die gebede. Prys God daarvoor. Ok, kom ons lees hier onder op bladsy 2. Die eerste groep het vergifnis ontvang, maar nie hulle lewe aan die Here heeltemal oorgegee nie. Hulle is gelowiges, maar hulle word deur hulle vlees gedrewe, so die Here kan nie vrylik deur hulle werk nie. So die grootste groep is hier by die voorportaal. Die tweede groep is hier in die heilige deel. Hulle het begin met 'n gekruisigde lewe, maar nie klaar gemaak daarmee nie. Dis vir hulle wat die Here sê, teen die tyd wat ek terugkom, sal van julle nog lewe. Die laaste groep is die eerstgeborenes, het begeer om in al drie hierdie dele gered te wees. Hebreërs 7:25 skryf vir ons, daarom kan hy ook volkome red, die wat deur God tot hom, tot God gaan, deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle as hoëpriester in te tree, vir hulle, wie is hulle? Daai groepie, hy spesiale groepie, God is bezig om vir hulle in te tree. Wat het hy gedoen? Hy sê, Petrus, ek het vir jou gebid. Wie is Petrus? Petrus is een van die 12, die speciale groepie. Daar was een groep van 70 en daar was een groep van 5000. Dink 'n bietjie daaraan vanmôre. Die 5000 het so ver gegaan, dat hulle 3 dae sonder kos by die Here gebly het. Want die woorde wat hy gespreek het, het hulle so geestelik gevoed, dat hulle nie eens honger geraak het nie. Maar die Here na die 3de dag sê, julle beter vir hulle kos gee, want hulle gaan nou huis toe. Dat hulle nie beswyk op die pad nie. Sê die disippels, maar Here, ons het nie geld nie. Dis waar die vermeerdering van die broodjies gekom het. Kan jy dit verstaan? En dit was gars broodjies, waaroor ons laas week gepraat het, en waaroor ek graag nog vanoggend so ietsie wil sê, oor die gars broodjie. Ok, kom ons maak gou hier klaar. So baie is geroep, min is uitverkies. Die verhaal van Gideon is 'n baie goeie voorbeeld van die remnant wat God gekies het om die vyand te verslaan. Nou kyk mooi, simboliek. Die Midianiete het Israel 7 jaar verdruk. Ons weet 7 is 'n simboliese nommer. Hoekom is dit simboliek? Simboliek van, as ons na Adam kyk, die eerste Adam, en ons kyk waar staan ons nou, dan sien ons staan nou in die 7000ste jaar. Van Adam af. Ons het nou in die begin van die 7000ste jaar ingegaan. Kyk hier wat staan hier. Die Midianiete het Israel vir 7 jaar verdruk. Maar wat het nou gebeur? God het besluit, hulle gaan nou die 7de dag in en ek gaan nou iets doen. Ek gaan vir my hierdie groep Israeliete, seuns en dogters uithaal, wat ek kan gebruik, wat die oorwinnaars gaan wees. En dit gaan net 'n klein groepie wees. Waarmee begin hulle? 32 of 35000. Die Here sê nie, stuur huis toe, want die is 'n klomp wat bang is. Al die bang is gaan huis toe. Daar bly net 'n kleiner groep oor.
Die Here sê vat hulle water toe. Jy weet, ons het laasweek daaroor gepraat in detail. Vat hulle water toe, wat gebeur? Die Here sif daar nog een klomp uit en hulle moet gaan. En daar bly 300 oor. Nou kyk daar, as jy die skrif gaan lees, ek het Rigters daar vir jy geskryf, Rigters 6 en 7, gaan lees dit. Geliefdes, lees dit mooi. Vra die Heilige Gees om het oop te maak vir jy. Dat hierdie 300 weer een keer, drie keer gesif was. Dis hoe God werk. God soek mense wat rein en heilig voor hom wandel. Nie net so my gelowiges nie. So uit die 300 wat nou al die derde groepie is, hierdie oorwinnaars, wat doen God? Hy sif hulle weer vir drie keer. Sif hulle, om hulle heeltemal skoon te kry, want dis hulle wat hy kan gebruik. As jy deur 'n siftingsproses gaan, en dit is moeilike tye wat in die lewe gaan, geliefdes, die Heer is besig om jy te sif nog meer en meer en meer. En ons gaan nou sien hoekom 'n mens gesif moet word. Kyk mooi wat staan nou hier. Ok, so ons is daar by die Midianiete. Dis die 7de dag. Ons is nou in die 7de dag van Adam af. Glo my, en die Heer is nou besig. Daar gaan nou 'n groep opstaan. Uit al die kerke uit, want in elke kerk sit daar regtig mense wat God in gees en waarheid aanbid. Hy sê te sê, dis dominees en predikante en pastore nie. Nee, dit kan die nederigste ou wees wat daar in die gemeente is, wat God mee besig is. Hy het 'n binnenkamer verhouding met die Here. Hy praat nie baie nie, hy is daar. Hy bid vir hierdie liggaam wat siek is, hierdie liggaam wat lou is, maar hy praat nooit daaroor nie, maar God weet wie hy is. En dis hulle, daai ouens gaan die Here uithaal uit al die kerke uit, en dis hierdie liggaam, wat die Here weg gaan vat van die aarde af. Ons het die week voor laasweek daaroor gepraat, Openbaring 12 vers 5, die kind word nou gebore, die kind word eintlik nie gebore nie, want is kraampyne. So wat is dit? Die kerk is nou besig om hierdie kind uit te skop uit die kerk uit, want hulle is die ouens wat die kerk nie daar wil hê nie. Want hierdie ouens is die ouens wat hulle oordeel en vir hulle sê, maar die Heer is daai wat jy nou doen, staan nie in God se woord nie. En al hierdie dinge, nou hou hulle nie van hierdie ouens nie. Wat doen hulle met hulle? Hulle stoot hulle uit die liggaam uit. En dis hierdie kind wat nou gebore word. Dis daai wat regtig waar 'n passie vir die Here het, wat nou gebore word, wat uitgedruk word met kraampyne, want die kerk wil daar nie, wil hierdie kind nie meer in haar hê nie. Want kom ek sê dit Sophie, dat hierdie kerk was so onheilig, dat die duiwel daar nie eens geplaat nie. Maar toe sy swanger raak met hierdie Heilige Gees kind, gedrewe kind wat hier in haar is, toe is die duiwel baie ongelukkig. Soveel so dat hy voor haar gaan lê hierdie draak en wag vir die kind om uit te kom, want hy wil hierdie kind doodmaak. Hoekom wil hy nie die vrou doodmaak nie? Sy is lou. Hy het nie saak met die lou kerk vandag nie. Hulle is instrumente in sy hand om hom by 'n punt te bring. Dink 'n bietjie daaraan vanmôre. So hierdie kind, maar God beskik dit. Wat sê die Bybel? En hierdie kind word weggeruk tot in die hemel. Is nie wonderlik nie, want dis die breed. Dis daai klein ribbebeentjie waar God agterna is. Dis haar wie hy soek in hierdie tyd waarin ons nou lewe. En ek en jy het vanmôre 'n keuse. Ons kan in een van hierdie drie groepe wees waarmee ons nou hier besig en ons gaan nou gaan kyk na die garsbroodjie en die graanbroodjie en die druiwe. Heerlikheid. Dis die drie groepe wat daar is in die Bybel. Wat God sê, by watter groep is jy? En die Here praat eers met my vanmôre, Japie. Die Here praat die hele week al, het ek al my hart uitgehuil voor die Heer. By watter groep is jy? Kom ek lees dit vir jy. Alles is in die Bybel. Jy moet dit net gaan lees. Jy moet dit net soek. Vra net die Gees van die Here om jy verstand te open. Moenie net die Bybel vat en hom lees nie. Daar is sekere maniere, sê Here, ek gaan nou jy woord lees en jy moet dit vir my verduidelik. Want ek kan dit nie verstaan as jy dit nie vir my oopmaak deur die Heilige Gees nie. Het jy dit al gebid? Het jy al die Here gevra, sê Here, ek gaan 'n Bybelstudie doen, maar jy moet my definitief nou help. Of het jy net die Bybel gelees? Dis nie 'n storieboek nie. Hier is 'n boek vol waarhede, 'n boek vol revelations. Maar hulle kry, hulle alleen wat die revelation soek, wat die revelation gaan kry. Glo my vanmôre, nie net 'n Bybelstudent nie. Daar's regtig, daar's dieper dinge. Weet jy dat die Here, kom ek gee vir jou 'n ander voorbeeld. Die Here het drie binnekring disippels gevat. Hy vat net hierdie drie op die berg van verheerliking.
Die ander disciples is onder, wat doen hulle? Hulle veg en duivel, wat hulle nie eens kan uitdryf nie. En die ander disciples is 70, hulle het omgedraai en gesê, nee, die pad is te moeilik, ons gaan maar liever loop. Dink 'n bietjie daaraan. Dis drie groepe. Wat is groepe? Ons is vanmôre nog steeds, die hele kerk is vanmôre drie groepe. As jy met hulle praat, kan jy sommer hoor, maar hierdie ouens in daai groep, hierdie ouens in daai groep, hierdie ouens definitief een van die oorwinnaars. Jy hoef niks te sê nie, want jy voel dit net deur jou gees. Voel jy maar hierdie ou is definitief uitverkies. OK, kom ons kyk gou. Ek het vir al die skrifte daar, kom ons gaan sommer daar by punt 3, op bladsy 3. Hy is die koning van alle konings, maar nie alle gelowiges is onder die konings en priesters waaroor hy koning is nie. Dink mooi, laat dit mooi insink. Wat sê Openbaring? Openbaring sê, hy sê ek het julle 'n koninklike en 'n priestergeslag, 'n priesterdom, heilige priesterdom vir my uitgehaal. Dis wat Openbaring 1 vers 6 sê. Maar kyk jy wat staan nie. Hy sê, maar nie alle gelowiges is onder die konings en priesters waaroor Christus koning is nie. Want baie is geroep, maar min uitverkies. Die vraag is nou, wat bepaal wie die Here gaan kies? En dan kom die antwoord. Ons kan sê dat die Here hulle kies wat hulle self verkiesbaar gestel het. Ha, daar is die antwoord. So wie het hulle self verkiesbaar gestel? Dis die gelowige wat by die Here gekom het en gesê, die Here, ek wil nie meer my lewe leef nie, ek wil u lewe leef, ek wil nie meer my wil doen nie, ek wil hê dat u wil deur my moet werk. Waar kry ek die wil van die Here? My binnekamer lewe, met die Here, want daar praat hy met my. As ek 'n antwoord wil hê, dan slaan ek die skrif oop en sê, Here, praat met my deur die skrif, want ek verstaan nie mooi nie, of my gees is oor, Here, ek hoor nie so mooi nie, maar praat dan maar ten minste met my deur die skrif, want my gees is oor, is dalk verder gevorder as my geestelike oor. Onthou, jy kan hoor, jy kan sien, ons het al die sintuie behandel nou die dag, kan jy dit onthou, so. As jy nie mooi kan hoor wat die Here vir jou sê, wat sy doel is of wat hy wil doen in jou lewe nie, dan praat werk jy op 'n ander manier en sê, Here, maak oop my geestes oë. Wys vir my in die skrif. Maak die skrif oop en dan begin die skrif so uitkom. Weet jy dit? Het jy al die Bybel gelees? En jy kom in, dan weet jy, die Here praat met jou. Die skrif kom so uit die Bybel uit. Dit lyk of hy so uitkom na jou toe. Jy sien dit, maar dis die skrif, dis die woord wat die Here vir my op hierdie hele bladsy, het die Here daai woord vir my. Gaan probeer dit bietjie. Sien hoe werk dit, dis te wonderlik. Dis te wonderlik. En jy vat dit nie ook sommer nie, hy sê, Here, maar ek weet, u bevestig jouself altyd. So ek gaan nie net sommer daai skrif vat nie, want die duivel ken ook die skrif. Hy het die skrif van die Here Jesus gekwoteer in die woestyn, kan jy dit onthou? Hy ken die skrifte net so goed. So pas op as jy skrif vra vir die Here. As jy nie 'n bevestiging kry nie, pas op. Ek sê dit weer. Pas op as jy skrif vra. Daar's baie gelowiges wat skrifte vir die Here vra. Wat die Bybel en pleit onder die bloed en sê Here, pleit die Bybel onder die bloed en dan slaat hy die Bybel oop, druk in sy vinger en sê, "Da's hy. Dis nou wat die Here vir my wil sê." Pas op. Die duivel gee ook 'n skrif. Jy moet 'n bevestiging kry want God bevestig homself altyd. Maak seker. Oké, okay, is dit reg? Ek sê altyd, die Ou Testamentiese Elia, heerlikheid, hy het 40 dae geloop, sonder kos, om op die berg Karmel te kom, want dis die berg soos in die Ou Testament met Jakob en alle ouens het 'n berg Horeb gehad, waar hulle geweet het, God praat met hulle. Moses op die berg Sinai, dink 'n bietjie daaraan. Hulle het altyd opgeklim. Wat het die Here Jesus gedoen? Hy het ook op 'n berg gaan klim met die drie disippels op die berg van verheerliking noem ons dit vandag. So dink 'n bietjie daaraan vandag. Wat wil ek nou gesê het? Ag, Vader. Ons het nie vandag nodig om op die berg te klim nie, maar wat ek wil sê is want vandag is die Here Jesus binne in ons. Dank God, sy vlees het geskeur en ons het toegang gekry. En hy het toegang na ons toe gekry. Maar wat ek vandag wil sê is, dat daai ou profete, vir een woord van die Here af, deur al daai goed moes gaan. 40 dae se vasting. 40 dae nog loop terwyl hy vas.
om by daai punt te kom waar God met hom wil praat. Kan jy dit glo? Dat daai profeet, soen, vir een woordjie van die Here af, vandag kom elke tweede ou by jou, daar by my in die winkel en sê hulle, broer, ek het 'n woord vir jou van die Here af vanmôre, sê was jy in die billikamer vanmôre, of het jy sommer jou Bybel oopgeslaan? Ek wil nie sulke goed hoor nie. Gee my 'n woord as ek nie by die Here is nie. En sê vir my, jy is nie by die Here nie, ou broer. God sê, soek jou in die binnekamer. Gee my daai woord as ek nie by die Here is nie. Dan val ek op my ou gesig neer. Verstaan dit vanmôre? Moenie vir my woordjie my oor kom fluister nie. Ek wil dit nie hoor nie. Ek wil God hoor, ek wil nie 'n mens hoor nie. Dink daaraan vanmôre, geliefdes. Mense ry myle om 'n woord van die Here af te gaan kry. Wat 'n nonsens is dit? Die Here Jesus self sê, as hulle vir jou sê hy's in die stad sal, moenie soontoe gaan nie. As hulle vir jou sê hy's in die Kaap en hy's daar op hierdie auditorium en al, moenie soontoe gaan nie. Die Bybel sê dit vir ons, Jesus se eie woorde. Hy sê, maar jy, as jy 'n woord van my wil hoor, dan gaan jy in jou binnekamer en jy klim in jou kas, jy sluit die deur agter jou toe dat jy nie gepla word nie en dan sal ek met jou praat. Is dit nie wat God se woord sê nie? Is dit wat gelowiges doen vandag nie? Hulle glo dit nie. Hulle dink 'n mens het 'n woord vir hulle. Nee, dis tweedehandse kennis. Wil ek by 'n mens hoor of wil ek by God hoor? Jy kan kies vanmôre wat 'n groepie wil wees. Yes, dan voer hulle in. Dan betaal hulle duisende rande om te kom. Om nou daar voor die kerk te staan en nou vir daai en 'n woord te gee en vir daai en 'n woord. Sies man, wat se liggaam is dit wat so siek is, dat hy nie sy eie profete onder homself het nie. Dink daar. God sê ons is 'n liggaam. Hier onder ons is oë, hier's neuse, hier's ore, hier's niere wat die vuil goed uitwerk. Dis die liggaam. Hy moet funksioneer. Ek het nie nodig om iemand in te voer van buite af nie, om nou vir hierdie liggaam te kom sê, maar dit en dit en dit. En gewoonlik is dit die mooiste woorde. Ag nee, o Vader. Geliefdes, geliefdes, ons is in die laaste tye. Ek gaan een van die dae gaan kom die Here my haal as ek nie meer hier nie. Maar ek wil seker maak dat u hierdie woord in u gestalte kry. As ek nie hier is nie, dat u nie omval nie. En sê, wow, nou is die pastoor dood of hy is weg, of wat ook al, nou weet ek nie, wat gaan ek nou maak nie, nou gaan sit hier by die huis. Nee, jy moet 'n verhouding met God hê. Want dis waaroor hierdie oefening elke Sondag gaan, om u nader en nader en nader in die Here te bring. Jy verstaan dit? OK, kom ons gaan. Die vraag is nou, of wat bepaal, nee, verkiesbaar. Byvoorbeeld, Paulus sê dat die Here binne in sy uitverkorenes gaan kom, ons en sy verskyning gemaak. Daar het ek weer die skrif geskryf, 2 Tessalonisense 1 vers 10. En dit gebruik die NAR, die New Apostolic Reformation, waarin al hierdie ouens deel het. En hulle is 'n een wêreldkerk, wat besig is om oor hierdie aarde, hulle voete mooi neer te sit. Geliefdes, pas op, pas op, pas op. Hey, kom ons kyk gou hier, ons gaan nou verby daai NAR. Hulle gebruik hierdie skrif. Hulle sê dat die Here Jesus nie, daar is nie 'n wegraping nie, en dat ons koninkryk nou mense is, met ander woorde, God se koninkryk is nou op hierdie aarde, en ek en u is nou konings en priesters op hierdie aarde. So Jesus gaan nie vir 1000 jaar kom regeer nie. Dis hulle wat hulle dit nou preek. Angus Bakken hulle en al hierdie preek dit nou. En sê dat Christus gaan nou in jou en my gestalte kry. Ons gaan nou opstaan. Christus gaan nie terugkom nie. En ons gaan regeer as Christus oor hierdie aarde. Dit is 'n leen. Want dan moet ek Openbaring vat. Ek moet hom uitskeer en weggooi. Dit is nie die waarheid nie. Kyk hier, net so klein dingetjie vat hulle die skrif. Ek wil vir een ding sê, hierdie skrif wat Paulus sê. Paulus sê, as die Here nie in jou eers kom nie, dan kan hy nie vir jou op die wolke kom nie. Ek sê dit weer vanmôre. As Christus nie gestalte in jou en my kry nie, dan kan hy nie op die wolke vir my kom nie. En dis hoekom hulle gaan agterbly. Want hulle het Christus geword en Christus het nie gestalte in hulle gekry nie. Dis die probleem. Oké, okay, dis wat ek vir u sê. Hulle waarin Christus gestalte gekry het, is hulle wat om tegemoet gaan gaan op die wolke. Die ander ouens wat glo dat hulle nou Christus is, gaan nie bly. Hulle gaan definitief nie wolke toe nie. Hulle het klaar hulle keuse gemaak. Jy moet jou keuse maak vanmôre.
gaan ek met die einde van my lewe kom, van myself lewe, en ek gaan sê, so waar, Here, ek trek hierdie swaard, en as u om nie indruk nie, dan druk ek homself in, maar ek gaan my vlees kruisig. Ek gaan nie langer met my vlees aangaan nie. Ek en u het 'n keuse, en daai keuse wat ons maak, dis wanneer ons ons verkiesbaar stel vir die Here en sê, Here, ek gaan van my kant af ook iets doen, om hierdie ou by die einde van homself te kry. Daar is tye wat het moeilik raak, en dan voel die Heer, ek gee nou op. Kruip maar weer terug. Moet nie wegblij nie, kruip net altyd terug, na die Heer toe. Kruip net terug, dit is die moeilikste. Ek sal die my knie wys hoeveel keer ek al gekruip het. So is nie skande om terug te kruip na die Heer toe nie. Hy sê, ek sal nooit begewe en jou nooit verlaat nie, nooit nie. Moet nie jy weggaan nie, kom terug. So, dis al wat ek sê vanmôre. Moe nie wegblij nie, kom terug. Hey, stel bykie verder. Dit is groot stikke vleis hierdie, ek weet, en betu ons slik baie swaar in hierdie goed. Dit is soos een babiekie wat jy komkommer gee, jene, hy kan nie nou die komkommer eet nie. Hy moet nog melk kry. So, hoor mooi, as Christus nie in jou kom nie, dan kan hy nie vir jou op die wolke kom nie. Ek wil even dit saam met my sê, as Christus nie in my kom nie, dan kan hy nie op die wolke vir my kom nie. Kom sê dit weer, as Christus nie in my kom nie, dan kan hy nie op die wolke vir my verskyn nie. Hy verskyn eers hier, en dis hierdie wat hier verskyn het, wat hy wolke toevat en verenig moet om, want wat is dit, dis deel van homself. Ok, jy verstaan dit. Ok, kom ons gee punt 3. Yes, dit kom hier hierdie goed nie. Ok, Johannes sê die volgende, en Jesus sê die volgende, jy kan dit alles gaan naslaan. As ons onder hulle wil wees wat die Here gaan kies, is dit een pad van nederigheid. Gaan lees 1 Petrus 5 vers 5. Die pad boontoe, hoor mooi, is eindelijk die pad ondertoe. En ek het weer sê, die pad op is eindelijk die pad af. So dit is eindelijk waar die pad begin. Ons wil allemaal opgaan, opgaan, opgaan. Kijk maar die kerk ook, wat wil die kerk doen? Hulle soek posiesie, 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 posiesie. Maar die pad op is nie die pad wat die Here wil hê nie, die pad af is die pad wat die Here wil hê. Waar naartoe? Jou siel uitstort tot die dood toe, dat jy kan sê, ek leef nie meer in die Christus leef in my. En wat doen die kerk? Die kerk bou ons sielslewe, sielslewe. Kijk wat doen Joyce Meyer, dat is al wat sy doen, dat is al wat sy preek. Sy preek die mense so, hulle hang aan haar lippe, want hoe wonderlik is hulle gemaakt, en al hierdie goed is, en wat word gebouw? Die sielslewe, jou sielslewe moet gekruisig wees saam met Christus. Kijk, jy moet luister vir hom, Jaapie, vanmôre, ek vertel jy die waarheid, ek gaan voor God staan as dit nie die waarheid is nie. Nee, en nie, ek gaan voor hom staan. En ek gaan met baie harder slag geslaan word, sê Paulus. Hy sê, want jy is een leier, en jy beter van, jy moet van beter weet. Is nie wat die Here vir my sê nie. So. En ek vrees God, glo my, ek vrees die Here. Ok, kom ons gaan kyk gou gou. So, Jesaja 57 sê, kyk mooi, hier gee die Here vir jou en my sleutel. Hoor mooi wat sê. Ek woon in die hoogte, en in die heilige plek, en by die verbryselde en die nederige van gees en hakies teenoorgestelde van hoogmoedige gees. Hoor, waar woon die Here? Om te laat herlewe die gees van die nederiges en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. Daar woon die Here. Hy woon nie in plekke waar ek myself in 'n posisie sit nie. Hy woon daar waar die nederiges en die verbryseldes van harte is. Wie is hulle? Dis die ouens wat swaar kry. Dis hulle wat die duivel wil doodmaak, gedierig, deur is hy op hulle spoor. Maar weet jy wat, so ver soos wat hulle gaan, los hulle bloedspoor achter hulle. Dis die wonderlikste. Jy omkyk en sien jy bloei. As jy die kant toe kyk, dan sien jy bloei. Jy moet bloei. Want jy is besig om jou siel uit te stort, ons het ons nou die dag gehoor, Levitikus 17 sê, waar is die siel? Die siel is in die bloed, so as ek bloei, wat gebeur? Dan is ek besig om my siel uit te stort, wat het Jesus gedoen? Op pad, die pad van die Della Rosa, wat het hy gedoen? 7 wonde opgedoen, so dat hy uiteindelik kan sê, ek het my siel uitgestort tot die dood toe,
Die ou wat nie wil bloei vanmôre nie, hou vas aan sy sielslewe. Hy wil nie minder word nie. Kry jy dit vanmôre? Okay. So jy moet bloei. Hulle wil nie bloei nie. Die kerk bloei. Sê jy dit vir die kerk? Vertel jy vir die kerk, kerk, want julle moet 'n bietjie bloei. Ek kan dit nou vir julle sê. Maar jy julle die vir 'n ander kerk gaan sê nie. Hulle gaan sê jy is mal. Jy's mal man. Waar kom jy vandaan? Sien jy? Hulle sal nie, hulle wil hierdie goed hoor nie. Sê nee, hy is 'n dwaaling. Bly weg van hom af. Foei tog. Solank ek een van die 300 is. Dis al wat ek wil weet. Dis al wat ek wil wees. Ek wil 'n garsbroodjie wees, geliefdes. Dis wat ek wil wees. Gaan jy nou wys hoe lekker garsbroodjie ons gaan afsluit met dit. Maar kom ons kyk, maak net gou iets klaar. Hoe meer ons ou vleeslike natuur kruisig, hoe groter is ons kapasiteit vir die teenwoordigheid van God. Ha. Dis amper soos 'n botteltjie vat. En hy is chock-a-block vol. En elke keer as ek 'n bietjie uitgooi, dan kom maar so 'n bietjie plek. En dan kom die Here vul daai plekkie. Hoekom kap ek net die bottel se nek af en laat alles uitloop en klaar en laat die Here een slag die bottel vol maak hê? Nee, ek is so suinig met daai nardesolie. Ek gooi net so druppeltjie uit. En dan berg ek gou-gou weer die proppie voor hy verslaan. Hè, dis hy. Dis hierdie ouetjie. Hy is die nardesolie. Nee, o jene. Slaan af die kop. En kry klaar. Laat die Here net inkom. Prys God. Jene, maar nou kry ek so klein bietjie seer. Ooh, hy nou Here, hy dan nee. O Here, gee my kans. Gee my nog so 'n dag. Gee my nog 'n week. Gee my nog 'n maand. Gee my nog 'n jaar. Nee. Gaan dood en kry klaar. Hoekom wil jy so 'n lang lyding hê? Liewe aarde, elke keer wat ons bid en sê Here, nee, hierdie toets is te groot, vat dit weg. Wat doen hy? Hy vat dit weg. Hy vat dit weg. En dan volgende maand kom hy weer. Maar nou is daar rente by. En dan begin hy weer. Nee, o, jene, nee geliefdes, wag. O, liewe Jesus, hoe meer ons ou vleeslike, die Here se weermag word opgemaak uit die swakkes en die wat dwaas is in die wêreld se oë. Ek is vanmôre dwaas in die kerk se oë. Nee man, jy's dwaas. Hoekom wil jy al die goed deurgaan? My geloof is al daar. Ja, in jou liggaam. Wanneer kom hy daar? Dis wat hulle vir jou preek vandag. Nee man, ek leef in die geloof. Fooi tog. Bewys jou geloof, want jou geloof moet werk, anders is jou geloof dood. Is nie wat die Bybel ons sê nie? Jakobus sê so. Wanneer lewer hulle bewys? Daar's 'n unieke geestelike kwaliteit rondom die swak en die dwaase wat God kies. Hulle worstel met die Here soos wat Jakob dit gedoen het. Kan nie onthou. Hy het gesê, "Gaan nie laat u gaan nie totdat u my geseën het." Yes, dit dui. Dit het hom 'n prys gekos. Hy het vir die res van sy lewe mank geloop. Want die engel sy heup aanges 'n harhou gegee op sy heup. Hy het mank geloop. Dis hoekom hy daai staf moes hê. Al sy lewe lank. Elke keer as hy pynkie in sy heup, wat het hy gedink? Aan die berg Horeb. En daai dag wat hy vir die Here gesê het, "Ek gaan u nie los voordat u my nie 'n oorwinnaar maak nie." Dink 'n bietjie daaraan vanmôre. Vandag se gelowiges leef lekker. Glo my, hulle leef lekker. Ek sien niemand regtig wat lui soos wat Paulus en Petrus en Johannes en al daai manne gelei het nie. Ek sien dit net nie. Vandag het hulle leef lekker. As hy nie wil binnekamer toe gaan nie, dan gaan hy nie binnekamer toe nie. As hy nou iets anders wil doen, dan gaan hy dan. As hy nou wil rugby kyk, dan gaan kyk hy rugby. Niemand sê hom nie. En jy sien, wat ek vir jy probeer sê vanmôre. Nee, geliefdes. Punt 4 sê, die sagmoediges sal die aarde beerwe. Dit kort ek nog baie. En ek bid elke dag dat die Here my tog net sal help en daarby uitbring. God se uitverkore sagmoediges is nie vloermaatjies waarop getrap word nie. Hulle is meer as oorwinnaars in die Here. Hulle sit in hemelse plekke, geliefdes, want hulle is dood
Christus sit nou in die hemelse plek. Hy sê, ons kan nou al in die hemelse plekke wees. Hoe? Ek moet dood. Dan sit ek saam met Jesus nou op die troon. En ek is nie vloermaatjie nie. Baie mense is vloermaatjies. Weet jy wat? Hulle maak hulle self vloermaatjies, want hulle het hierdie valse nederigheid. Nee, dankie. Nie vir my daai ding. Kom ons gaan Matteus. Ag nee, ek moet nou maar hierdie stukkie klaar maak. O, liewe Jesus, hulle is die koninkryk van God, hierdie ouens wat uitverkose is deur die Here. Hulle is die koninkryk van God. As jy vandag wil weet, waar is die koninkryk van? Wat is die koninkryk van God? Dis die oorwinnaars. Dis hulle wat die koninkryk van God is. Want dis hulle wat saam met Christus 1000 jaar gaan regeer op hierdie aarde. En ek wil dit vanmôre mooi sê, net hulle. Geen ander gelowige nie. Net hulle wat gesterf het. Net die 300. Nie die 35000 nie. Hulle was allemaal gelowiges. Net 300. Ooh, jene. Oké, okay, Lukas 16 vers 16 sê weer vir ons, baie is geroep, min is uitverkies. Nou kom ons maak gou hierdie garsbroodjie ding. Met hierdie deel as die agtergrond waaroor ons nou gepraat het om te verstaan van die drie groepe. Kom ons begin dan nou met Deuteronomium 16 vers 16 en hoor mooi wat die Here hier vir ons sê. Driemaal in die jaar moet al jou manne voor die aangesig van jou God verskyn. Op die plek wat hy sal uitkies, op die fees van die ongesierde brode en op die fees van die weke en op die hittefees. Hier is drie feeste. So ons is nou hier by drie opstandings. Ons het al lekker oor die opstandings gepraat die laaste paar weke, maar hierdie is nou weer simboliek van die drie opstandings. Die heel eerste opstanding weet ons wie is hulle. Dis hulle wat met die wegraping weggaan. Dis die heel eerste opstanding. Dis hulle wat dood is van self, dis hulle wat die bruid is, hulle gaan weggeraap word. Dis die eerste groep. Die tweede groep is wanneer Christus na 7 jaar terugkom na hierdie aarde toe met daai groep wat saam met hom gegaan het om op Dawid se troon te kom sit. Maar die oomblik wanneer hy verskyn is hy op die wolke en dan is daar 'n tweede groep wat opstaan in die tweede opstanding. Is nie 'n tweede opstanding nie, is 'n tweede groep in hierdie opstanding waaroor ons nou die dag gepraat het. Jesus was die eerste opstanding en die eerstelinge die tweede opstanding. Die derde groep is hierdie groep wat nou opstaan, wat in die graf te lê. Dis gelowiges wat nou na die 7 jaar nog op hierdie aarde wat deur die verdrukking gegaan het, martelare vir Christus gewees het. Die Here moes aanneem om hulle lewe te red, hulle moes sterf en al hierdie goed. So dit is aan die einde van die 7 jaar. Nou verskyn Christus op die wolke met sy bruid wat vir 7 jaar sy honeymoon in die hemel saam met hom was. Hier kom die Here nou terug. Hy is op die wolke, die grafte gaan oop en hierdie ontslape heilige staan op en hulle gaan hulle siele tegemoet. Want onthou in die nuwe dispensasie waarin Christus nou in die nuwe dispensasie is, dink 'n bietjie mooi daaraan, waar is die liggaam? Die liggaam is die oorskot is in die graf en die siel is by Christus in aan sy boesem. Om dink 'n bietjie mooi, Ou Testamenties was Lazarus aan Abraham se boesem, onder in die paradys, die Here het die paradys oopgesluit. Hy het hulle laat uitkom, Matteus 6:27 sê, hulle het opgestaan uit die grafte saam met Christus en die ou dispensasie is afgesluit. Nou kom ons in die Nuwe Testament, hier's 'n tweede dispensasie en wat gebeur nou? Nou staan hierdie tweede groep op. Onthou, die wegraping het 'n klomp nou al klaar opgestaan by die wegraping. Nou kom die groep wat nie saam gegaan het nie, wat dis nou die kerk van Openbaring 12 vers 12, 13, 14, 15, waar agter die Satan nou aangegaan het, want wat het met hierdie vrou gebeur? Eers wil hy haar nie doodmaak nie, en dan kom hy, en dan wil hy haar nou doodmaak. Wat het nou gebeur? Daar staan geskrywe aan hierdie vrou, wat agtergebly het, in hierdie 7 jaar verdrukking, in sy woestyn toe, en aan haar is gegee vlerke van die arend, om te vlieg na die plek toe, wat God vir haar voorberei het, vir al hierdie dae, waar deur sy moes gaan, gelouter word, doodgemaak moet word, en alles, hoekom? Want dis die enigste manier, hoe hulle, by die Here Jesus, deel van sy liggaam kan wees. Okay, want dit was die Loukerk.
En nou het hulle gesien al hierdie goed wat gebeur het, en nou sê hulle, Here, maar nou moet ek 'n ander plan maak, want al hierdie ouens is nou weg, daar is 'n wegraping, die mense het allemaal gelieg, die kerk het allemaal gelieg, wat gesê, daar is nie 'n wegraping nie, en nou gaan ons in die woestyn in, nou moet ons sterf, om gered te word. Ok, so, dis hierdie tweede groep. Hulle gaan die Here tegemoet, hulle liggame wat hier is, en die Here bring hulle siele wat opgeneem is in die 7 jaar in aan sy boesem. Hulle word verenig en nou kom hulle met 'n liggaam, verheerlikte liggaam en hulle siel wat by Jesus was omdat hulle gesterf het vir die Here, terug aarde toe. So met alle woorde. Al hierdie mense wat nou saam met Christus terugkom vir hierdie 1000-jarige regering wat hier op hierdie aarde is, want dis nou die koninkryk van Christus. Is nou hier op die aarde. Wat terugkom, het klaar gesterwe, hulle liggame, hulle het nuwe verheerlikte liggame, so nou is hulle onsterflik, hulle gaan nou vir 1000 jaar regeer, saam met die Here. Kom, dink nou mooi, 1000 jaar regeer, nou is hier 1000 jaar op hierdie aarde, mense lewe gaan dood, en mense, en so gaan die rest van hierdie mense op hierdie aarde, tot die einde van die 1000 jaar, is daar nog mense in hierdie jaar, of in hierdie 1000 jaar, wat Christus, wat nou die koning is, wat nou daar sit op Davidse troon, en ek en jy, wat het gemaakt het om by die Here te wees, is nou konings en priesters hier op die aarde. Dalk is JP die koning hier by Stilbaai, en hy regeer Stilbaai in die omgeving wat hier is, en broer Karel is dalk by Mosselbaai, of waar ook al, is hy die koning, want hy het dit gemaakt. So, nou regeer ons saam met Christus op hierdie aarde. Dink daaraan, dis wonderlik. Jy kan nie sterf nie, want jy is klaar dood. Jy het nou 'n ewige lewe. So, hier is ander ouens wat nie dood is nie. Hulle leef nog in die vlees en so aan. Nou gaat het 1000 jaar verby. Nou sê die Bybel vir ons in Openbaring 20, nou gaan die engele sluit die duivel oop. En die duivel kom uit, en nou versoek hy al hierdie mense, want die Here weet, hier is 'n klomp van hulle, wat hom nie regtig waar dien nie, hulle dien hom maar net, omdat hy die koning is. En dan kom die Gog en die Magog, dit klink soos 'n klomp Goggas, jy het baie doem vir hulle nodig, dink ek. Dan kom hulle nou, daai aan die einde van die 1000 jaar, en hulle kom uit die 4 windstreke, kom al hierdie ouens wat nou onthou, vir 1000 jaar die Here so mooi gedien het, en gesmile het as hy nabij is, en al hierdie goed is, en dink 'n bietjie daaraan, voorgegeet, nou word die duivel losgemaak, om daai ouens wat voorgee, uit te haal, en wat doen hulle? Die oomblik, toe hulle achterkom, nou het hulle mag van Satan af, wat hulle gekry het, wat doen hulle? Hulle verenig, en hulle word die Gog en die Magog, en hulle het 'n hengse oorlog teen ons en die Here Jesus. Maar ons kan nie doodgaan nie, want die patrone gaan maar net dwars deur. Hulle kan niks aan ons doen nie, atoombom kan maar ontplof, daar kan niks met my gebeur nie. Dink maar daaraan. En nou kom God met vuur uit die hemel, en hy verbrand hulle somme, sê die Bybel vir ons mooi, hy verbrand hulle somme allemaal. Maar is nie te sê dat hulle siele nie verbrand is nie, want die siel moet ewig lewe. So nou word hierdie siele geneem, en hulle word oorklee met 'n liggaam wat onverganklik is, en hulle word in die pool van ewige vuur gewerp, saam met Satan en al die ander wat daai tyd nog daar is. En nou word die dispensasie op hierdie aarde afgesluit. Ok, is dit nie wonderlik nie? Dit is die groot oordeel in al hierdie goed wat daai tyd gaan gebeur. Maar ek en jy is nie deel van dit nie, want ons sorg dat ons by die eerste groep die garsbroodjie is. As jy dit nie maak vir die garsbroodjie nie, geliefdes, is jy in die moeilikheid. Jy het nog 'n tweede kans, en daai kans is wanneer jy in die woestyn in die 7 jaar verdrukking ingaan, en hulle gaan die moslems en daai, want hulle is die valse profeet, hulle gaan jou definitief doodmaak vir jou geloof. En dis nog erger, want as hulle met daai lang messe en goed aankom, dan gaan baie ouens hulle moed, hulle begewe, en hulle gaan die Here verraai. So baie gaan nie sterf nie. So dit is die tweede kans wat jy het, en dan het jy nog 'n kans, as jy nog lewe, wanneer die Here vir die 1000 jaar terugkom, om jou hart vir die Here te gee. En aan die einde van die 1000 jaar, as jy nou gesterf het, en die einde van die 1000 jaar, staan jy nou op, saam met al die ouens wat nou dood is op hierdie wêreld. Staan allemaal op en hulle staan allemaal voor die Here. Nou word die skaap en die bokke geskei. Nou word die boeke oopgemaak. Openbaring 20, gelees dit so 'n bietjie, is nogal nice. Word die boeke oopgemaak. Hy sê, al die boeke word oopgemaak. Nie net die boek van die ewige lewe nie. Al die boeke. So met ander woorde, mense wat daar gaan staan, gelowiges, wat dood is in daai tyd, wat nie regtig gelowiges was nie. Hulle gaan dalk nog, dis die derde groep.
nog een kans sê, dat hulle nou in die 1000 jaar hulle hart vir die Here gegee het, wat ook al, en nou word daar gekyk in die boek van die lewe. Hulle word nie gekyk wanneer ons geneem word nie, want ons is die breed. God weet wie syne is, hy skryf dit in die Bybel, hy sê, ek weet wie myne is, maar daar is ander, wat in die derde groep is, en hulle gaan daar staan. En nou word die boeke oopgemaak. En nou word hulle gekyk op hulle naam in die boek van die lewe. Maar wat eerste gebeur is, is die oordeel. So die boeke wat nou oopgemaak word, is elke gedagte wat nie bely is nie. Elke kyk wat nie bely is nie. Elke ding is daar in daai boeke en daai boeke word oopgemaak. Kwaad geword in my hart vir iemand, niemand weet daarvan, is nooit bely nie. Al daai goed word oopgemaak met daai derde met die groot wit troon oordeel, dit gaan een verskriklike oordeel wees. Hy sê, dit gaan soos donder slaan in die hemel wees, soos die weerligte gaan slaan, en dit gaan vreselik wees. Dis hierdie klomp wat nou daar staan. Kyk, so nou, alles word dan nou, elke gedachte van jou, alles, jou maak om en sy getuig teen jou, want jy wou nie luister nie, en al hierdie goed is, want as party wat voorgegee het, dat hulle gelowiges was, nou word hulle uitgesot. Skaap en bokke wat nou daar is, word uitgesond. So dankie Here, daar is nog een paar skaapies daar. En hulle name is in die boek van die lewe. En hulle word ingeskakel by die rest van die lichaam, by die rest van ons. Maar weer eens, onthou, dit is drie groepe. Daar gaan drie groepe in die hemel ook wees. Daar gaan nou daar oor praat nie, maar daar gaan drie groepe in die hemel ook wees. Daar gaan hulle wees wat die tempel gaan wees. Want Paulus sê, julle is lewende stene, en julle word nou al geshape hier op hierdie aarde, al hierdie trials en tribulations is bezig om ons voor te bereid, sodat ons perfek in die Vaderse tempel kan inpas, want Jesus bou nou vir die Vader een tempel. En ek en jy is die lewende stene, en ek laat nou toe, hoeveel hy van my af moet kap, om my daar te kry om in te pas, en as ek weier om daar in te pas, dan kap hy aan een steentje, en hy sit daar aan een steentje daar, en daai ding, en dan word ek geskuif na die volgende groep toe. Onthou net dit. Het is regtig ernstige goed hierdie. Ok, so nou, word die tempel gebouw, die vaders die heerlijkheid trek in die tempel in, hoe wonderlik gaan dit wees, om God altyd te kan aanskou, want ek het die heiligmaking nagestreef, waar sonder geen mens God kan sien nie, dat het ek gedoen, deur 'n gekruisigde lewe. Nou sien ek God, vir ewig en ewig en ewig, en as daar groep wat daar ver is, hulle sien maar net die lig deur ver. Hulle sien nooit God van aangezicht tot aangezicht nie, maar daar is een remnant oorblijfsel wat die aangezicht van God sien. Daar gaan nie meer dag en nacht wees nie, want God gaan die lig wees wat ewig daar gaan skyn en ewig gaan brand. Het is nie wonderlik om daar te dan is daar klomp wat onder by die rivier is. En die Bybel sê hierdie klomp wat onder by die rivier is, hulle gaan elke dag van die boom van die lewe se blare moet eet om genesing te ontvang. Dit is die laaste groep, daar wil ek definitief nie wees nie. So, dank een bykie daar. Maar dit is nog een surprise wat voor en toe leg. Ek het iemand nou net so vinnig vertel. Om ons maak lachen. So, om voor God te verskyn is symboliek van die drie opstandings wat Moses die Jode moes leer, 3 keer een jaar voor God verskyn. Ek wil nou net hier sê, die garsbroekie, hy het geen stysel nie. Stysel, wat is stysel? Stysel werk saam met sierdeeg. Jy kan maar dink, graan. Graan bevat stysel. En as jy graan gebruik om 'n broodjie te bak, dan is dit 'n gesierde broodjie, dit is nie 'n ongesierde brood nie, want hy word met sierdeeg gemaak. Die enigste brood wat sonder sierdeeg gemaak kan word, en dis wat die Israeliete eet met paasfeest, die eerste oorwinnaars oes, en dis gars. Gars het nie stysel nie, so daar kan nie sierdeeg ingemeng word nie. En omdat hy nie gebak kan word soos 'n brood wat rys nie, moet hy met olie gemeng word. En daai olie is olyfolie. En dit verteenwoordig die salwing van die Heilige Gees of die salwing van Christus. Want dit is die bruid. En hy en die bruid is baie naby aan mekaar. Ok, so daarom word die garsbroodjies wat Moses hulle daai tyd moes doen, hulle word gebak met olyfolie. Hulle het ook nie nodig om deur die hele hitte van die somer te gaan nie, want hulle het nie stysel en sierdeeg nie.
Hulle gaan juist deur die hitte, dis die garsbroodjie. Garsbroodjie is 50 dae daarna. Is die graanbroodjie. Hy is die oes van die graan is 50 dae na die garsbroodjie. Die garsbroodjie, dis die belangrikste broodjie. Dis waar ek en jy moet wees. Geen suurdeeg nie, want suurdeeg is sonde. Dat laat jou opswel, dit laat die liggaam opswel. Dit laat jou vlees hoogmoedig en al hierdie goeders. Verstaan nie? Dit is hoekom al daai goed moet dood wees en jy gekruisig moet wees, sodat jy garsbroodjie is, want die garsbroodjie kry die olie van Christus wat die gesalfde is en word gebak vir 'n rukkie, maar hierdie graanbroodjie gaan deur daai 50 dae se erge hitte wat op hierdie aarde is en dit verteenwoordig hierdie kerk wat in die woestyn in moes gaan en gelouter moes word want hulle was nie bereid om 'n gekruisigde lewe te leef nie. En dan het ons die laaste ouens, dis nie 'n broodjie nie, dis die druiwe. En kom kyk, ons lees gou hier. Wat skryf die Here hier van die druiwe? O, daar wil jy nie wees nie. Daar wil jy nie wees nie, geliefde. Daar bladsy 9.12. Kyk net wat skryf die Here van die derde groep. Jesaja 63 vers 2 tot 6. Waarom is u gewaad so rooi? U moet 'n hoofletter, Christus. En u klere soos die van die een wat die wynpers trap. Ek het die pers alleen getrap, sê Jesus. En van die volke was niemand by my nie. En ek het hulle getrap in my toren en hulle vertrap in my grimmigheid, sodat hulle lewensap, hulle lewe, eie lewe wat hulle nie wil aflê nie, op my klere gespat het. Ek het my gewaad bevlek. Want die dag van wraak was in my hart en die jaar van my verlossing het gekom en ek het uitgekyk, maar daar was geen helper nie. En ek het my verbaas, maar daar was niemand wat ondersteun nie. Toe het my arm my gehelp. En my grimmigheid het my ondersteun. En ek het die volke vertrap in my toren. En hulle dronk gemaak in my grimmigheid. En ek het hulle lewensap op die aarde laat uitloop. Hier word hulle siele uitgestort tot die dood toe. God se werk onder die mensdom sal nie voltooi wees totdat die hele mensdom ingegaan het. En wat Paulus beskryf in die volgende woorde, want net soos wat almal in Adam sterwe, net so sal hulle lewend gemaak word in Christus, die tweede en laaste Adam. Ook die vyande van God sal by die einde van hulle rebellie en lewe kom en bely dat God alleen regverdig en kragtig is. Almal wat teen God was sal aan die einde skaam wees en by belydenis uitkom, maar net soos Esau sal daar geen redding vir hulle wees nie. Wow, dit is verskriklik. Dat hierdie derde groep, dat dit so erg is dat hulle nie al wil hulle bekeer, is daar geen redding vir hulle nie. Esau het teruggekom. Hy het gehuil, die Bybel sê in die Nuwe Testament, hy het gehuil, het gesmeek. Daar was geen vergifnis vir hom nie. Ons moet pas op vir dit. Glo my, ons moet pas op vir dit. Hy sê, almal wat teen God was, sal aan hulle einde kom. Te laat vir ewig te laat. So sien ons dat Jesaja die dag van God se oordele nie net as 'n dag van oordeel beskryf nie, maar ook as God se jaar van redding. Want daar die boek van die lewe sal oopgemaak word en die wat daarin gevind word, sal gered wees. So, dis nie net moord en doodslag nie. Daar gaan 'n paar kies wees wat in die boek van die lewe dit gemaak het. En daar gaan wees. Jesaja 45. Ek sweer by myself. Geregtigheid gaan uit my mond. 'N woord wat nie herroep word nie. Dat voor my elke knie sal neerbuig. By my elke tong sal sweer. Hulle sal vir my sê, alleen in die Here is volle geregtigheid en sterkte. Na hom sal hulle kom. Maar hulle almal sal beskaam staan wat op hom toornig is. Dis al die finale in die derde opstanding wat ook die fees van tabernakels genoem word. 1 Korintiërs 15 sê, want Christus moet regeer totdat al sy vyande 'n voetbank onder sy voete sal wees. Die laaste vyand wat vernietig sal word in hierdie dag is die dood. Geseend en heilig is hulle wat deel het aan die eerste opstanding. Die Here is nou besig om hulle uit te soek wat saam met hom vir 1000 jaar gaan regeer. Hy liefdes, mag God gee dat die regtig gesoek het om een van hulle te wees.
Kom ons lees net gou hier klaar. Ons gaan sommer na by punt 13. Christus is bezig met die uitroep na al sy broers in hierdie uur om hulle ongeregtigheid uit hulle lewens te verwyder. Hulle is bezig om te huis, bezig om te roep na allemaal wat ore het om hom te volg met 'n onverdeelde hart. Die pad is baie moeilik. Daar is baie hartseer en verdrukking waardeer die regverdiges moet gaan, maar toch is vir ons die volgende belofte gegee, Psalm 30 vers 4. Here, U het my siel uit die doderyk laat opkom. U het my lewend gemaak uit die wat in die kuil neerdaal. Ons is baie naby aan die dagbreek van die derde dag. Onthou, ons is by die derde dag met die tweede Adam. Sewende dag van die eerste Adam. Ons het dit behandel, en nie nou weer daar nie. Maar onthou, Christus is die tweede Adam. Hy het van nou af terug 2018 jaar gekom. Dink nou gou gou, 2018 jaar terug het Christus gekom as die tweede Adam om alles te herstel. So nou is 2018 jaar verby. Ons het geleer, die Israeliete moes 2000 L agter die ark wees in die Ou Testament. Hoekom? Want dit verteenwoordig 2000 jaar. So Christus, wat die ark was, wat die teenwoordigheid, die ark die teenwoordigheid van God verteenwoordig, 2000 L na hom, dis 2000 jaar na Christus, gaan die seuns of die eerste groep, die garsbroodjie, nou opstaan, want ons is nou in die sewende dag. Dis die derde dag van Christus af, die sewende dag van Adam af. Ons is nou in die derde dag van opstanding. Dis nou enige oomblik gaan ons opstaan, geliefdes. Daar is regtig nie meer tyd nie. Ek het ou nou die dag gevra, wanneer denk jy, wanneer gaan die Here kom? Ag nee, wat is so oor 500 jaar dalk. Sê ek, broer, ek denk definitief nie so nie. Kom ons kyk gou, ons is baie naby aan dagbreek, aan die dagbreek van die derde dag. Onthou jy, kan nie onthou, hierdie 2011 wat die Israeliete agter die ark wat God verteenwoordig het gewees het, het daar gestaan omtrent 2011. Dit was nie precies 2000 jaar nie, hy het gesê omtrent, elke dag wat nou aanbreek, wat 2018, elke dag nou kan omtrent wees. God kan enige oomblik nou kom, hy is eintlik al 18 jaar oor die tyd, as ek het so kan sê, maar dit is nie precies wat het sê nie, maar hy is al 18 jaar verby die tyd, ons wat ons nou al in die 7de dag in beweeg het, en die 7de dag is die dag van rus, en watse dag is dit? Dit is die 1000 jaar van vrede, van die regering van Jesus Christus op hierdie aarde, ons het nou al 18 jaar in hierdie 7de dag in, en ek wil die sê, hy is definitief nie vrede nie, so dink daar aan vanmorgen, ok, jy moet dit in gedagte hou, al hierdie goed, dit vertel een story, punt 3 sê, sy lichaam is in een diepe slaap, kom ons lees net gauw daar, ons is baie naby aan die dagbreek van die derde dag, dit gaan een dag van groot blydskap wees, vir hierdie groep oorwinnaars, die tweede Adam, Christus Jesus, een ribbe binkie, halleluja, sê vir iemand langs jou, ek is een ribbe binkie van die tweede Adam, jy moet dit sê, anders is jy nie, ok, punt 3 sê, sy lichaam is in een diepe slaap van dwaling, het jy gesien wat skryf Paulus, oor hierdie kerk, hy sê die kerk gaan in die laaste dag in een dwaling wees, en as jy die dwaling in die Grieks gaan naslaan, dan sien jy die kerk slaap, dis een groot slaap, hoekom slaap die kerk? Want die kerk noem hulle self die lichaam van die tweede Adam, en wie het geslaap die eerste Adam, toe die ribbekie uitgehaal is? Dank een bykie, en hoekom slaap die tweede Adam nou? Want die ribbekie is nou bezig om uitgehaal te word oor hierdie wereld, geliefdes. En ek en jy beter sorg dat ons deel van hy ribbekie is. So sy lichaam is in die diepe slaap van dwaling in hierdie oomblik, maar weet dat God is bezig in hierdie uur om die ribbebeen sy bruid uit te haal. Net soos wat hy dit met die eerste Adam gedoen het. Hy gaan elke traan van hulle oë afvee en hulle sal nie meer langer hartseer en pyn ken nie. Hoe wonderlik gaan dit wees. Die eerste ding het verby gegaan. Ja, kyk, alles het nie kom word. Vluit, my story is uit. Is dit nie wonderlik nie? Dink daan!
Oeh, Here, ek kan definitief sorg dat ek in die plek is waar die Here wil ek moet wees. Al kost dit hoeveel. Al kost dit hoeveel. Nou ja, ek het altyd vir die ouens gesê, in die vorige kerke, ons het 'n kaartjie, wat ons hemel toe vat. En die kaartjie kan my vrou wees, en dit kan ek wees vir my vrou, so het ons iemand, wat die Here daar stel, as 'n spieël om myself te sien, om die dinge wat nog in my lewe is, uit my lewe uit te werk, anders gaan ek het nie maak nie. En ons twee is juist by mekaar gesit, sodat ons 'n spieël vir mekaar kan wees, om te sê, lyk jy al na die beeld en gelykenis van Christus? Lyk jy al na die beeld en gelykenis van Christus? Onthou dit. En as jy nou nie 'n man het vanmôre nie, of 'n vrou het vanmôre nie, dan is jou spieël Christus Jesus, deur sy woord. Onthou net dit vanmôre. OK. Maar nou ja, so. Ek vra jy baie mooi, met liefde, vra ek jy baie mooi, soek die Here terwyl hy te vind is, want daar gaan nou 'n tyd aanbreek, wat die Here nie meer te vind gaan wees nie, onthou ons het dit behandel, so 2 weke, 3 weke terug, daar is iets wat die antichrist hou, wat weggeneem gaan word, en dan gaan die antichrist sy verskyning maak, so hy kan nie nou sy verskyning maak nie, want die wegraping was nog nie daar nie, onthou dit, maar hy is daar, en hy is reg, en hy is gereed. Die oomblik wanneer ek en jy op die vliegtuig klim, en daar gat ons, dan skuif hy dadelijk in sy plek in, en dan breek hy 7 jaar aan. Ek sê nie maar die vliegtuig klim, en daar gaan ons, maar ons gaan vlieg in maat, sonder petrol, sonder, dankie Here, ek is nie weer afhanklik van 'n regering, wat my toutjies trek, soos 'n papita van haar bo af, en vir my besluite neem, liewe Jesus, ons gaan met die koning wees, van alle konings, gaan dit nie nice wees nie, he? Yes, dat hy, iemand gesê, eternity is a bargain at any price, ja, ja, amen, ek moet hom onthou, ek moet hom onthou, ok, baie dankie, dat die hier was, mag die Here u ryklik seën, ek hoop iets geleer vanmôre, dat die iets kan hou by u, u moet al hierdie goeders, dit pas soos 'n legkaart in mekaar, baie dankie, dat die stukke so mooi vir ons by mekaar, ek probeer my bes, want daar is soveel, dit is so groot, kyk nou kom ek al weer nie by die oeste uit, daar is soveel diepte in die oeste in, maar ek wil volgende week, die Here vir my iets anders, wat ek vir u met u wil deel, ook oor die koninkryk, maar wat net so belangrik is, is net so belangrik, en jy sal sien, dit is net amazing, hoe dit elke keer by 3 groepe kom, maak jy self waar jy in die Bybel blaai nie, dit is 3 groepe, oral, die lou gelowiges, of die koues, die loues, en die warmes, onthou, jy's 'n warm garsbroodjie, dit is al wat ek vir jou wil sê, as die duivel by jou kom sê, gaan weg, ek is 'n warm garsbroodjie, as jy nou wil brand, dan moet jy brand, as jy na by my kom, hoor, sê my vuur brand, ou maat, my vuur brand, prys die Here, baie dankie vir almal wat hier was,